In die tondelsportnuus gaan ons na die rugbyveld. Dis die loting van die mans 2027 Wêreldbeker wat gedoen is. Veral interessant, die besprekingspunte is die lotings in groep A en groep B. Groep A is die gasheer Australië en Nieu-Seeland is saam met hulle geloot in daai groep en hulle gaan waarskynlik die openingswedstryd speel teen Australië. En dan in groep B is dit Suid-Afrika en dis interessant, want die wenners van groep A en B kan so vroeg as die kwartfinale teen mekaar speel en dit beteken dat die huidige nommer 1 en 2 in die wêreld, Suid-Afrika en Nieu-Seeland, reeds in die ronde van 8 in die kwartfinale teen mekaar gaan speel, moontlik kan speel. Wat natuurlik ook kan gebeur, is dat Australië byvoorbeeld vir Nieu-Seeland klop in die openingswedstryd en dan is dit Australië en Suid-Afrika in die kwartfinale. Europese spanne sal natuurlik hoop dat Nieu-Seeland en Suid-Afrika eerder in die kwartfinale speel en dan is hulle ook in die een kant van die loting en 'n sogenaamde ander kant van die loting sal spanne wees soos Engeland en Ierland wat baie gelukkig sal wees om nie in die kwartfinale of in die halfeindronde teen Suid-Afrika of Nieu-Seeland te speel nie. Suid-Afrika is geloot dan in groep B. Die ander spanne is Italië, ook Georgië en dan Roemenië. En die openingswedstryd van hierdie toernooi in 2027 is op 1 Oktober en die finaal is op 13 November. Daai finaal is in Sydney. Dis dan sportnuus van die tonnel.